Voor April 2020 was die dag-tot-dag realiteit van baie Stellenbossers wat in Kayamandi woon 'n realiteit wat hoop verdryf het. Die COVID-pandemie het die intensiteit van die bestaande uitdagings wat honger en werkloosheid insluit eksponensieel verhoog. En om hoop te kon bring, moes ons oë en ore meer as ooit tevore oopgaan vir die harde werklikhede wat die gemeenskap daagliks in die gesig staar. Aanvanklik kon ons hoop bring met kospakkies aan ons nasorgkinders en daarna met 'n sopkombuis vir kinders in die breër Kayamandi gemeenskap. In hierdie tyd het ons via kommunikasie met ons ouers en personeel bewus geraak van die toenemende behoefte aan hulp met skoolwerk. Ons respons hierop was 'n projek genaamd Yiza Ufunde, wat beteken kom om te leer, en dit het op 13 Julie afgeskop met individuele tutorsessies. Vanaf die 11de Augustus het ons al ons Kolani nasorgleerders terugverwelkom in die nuwe formaat volgens COVID-regulasies. Yiza Ufunde is 'n gestruktureerde oggendprogram wat ons leerders bywoon op oggende wat hulle nie skool bywoon nie. Hier bring ons hoop in die vorm van 'n veilige, opbouende omgewing waar leerders nie net akademiese ondersteuning ontvang nie, maar ook middagete en 'n geleentheid vir speel en pret met maats op die sportveld. In 2020 is Legacy se erfgrens verbreed om hoop te kon bring aan mense wat in 'n ongenaakbare realiteit oorleef. Een wat dikwels geen moontlikheid laat of plek maak vir hoop nie. Maar wanneer ek dag na dag in Kayamandi is, tussen ons personeel, kinders en die gemeenskap, sien en beleef ek vreugde en liefde. Ek bewonder die deursettingsvermoë van hierdie Stellenbossers wat ten spyte van omstandighede wat hoop verdryf, met breë skouers, durf, moed en 'n glimlag die dag aanpak. Hulle gee my hoop. I am Lucinda and I am bringer of hope. My name is Monde Toyando and I am a bringer of hope. I am Sindisi and I am a bringer of hope. I'm Zandile. I'm a hope bringer. Hi, my name is Mimi Belebes. I'm bringing hope. Hi, I am Thandeka Ntshinga. I'm bringing hope. I am Abongile and I am the bringer of hope. Thank you.